Kersfees onder die see. Jy luister na Klawer in Afrikaans. In die diep blou oseaan, ver onder die golwe, was daar 'n magiese koninkryk genaamd Seeparel. Die inwoners van Seeparel was kleurvolle visse, speelse dolfyne en pragtige seeskilpaaie. Hulle het elke jaar Kersfees gevier op 'n unieke manier en hierdie jaar was geen uitsondering nie. Die seeprinses, Marina, het besluit om 'n groot Kersfeesfees te hou vir al haar vriende. Sy het haar beste vriend, 'n speelse dolfyn, Dolfie, gevra om haar te help met die voorbereiding. Hulle het begin deur die koraalriwe met helder seewier en glinsterende skulpe te versier. Die hele koninkryk het geblink en gestraal in die maanlig wat deur die water gefilter het. Marina en Dolfie het ook 'n groot kersboom van koraal opgerig, versier met parels en seesterre. Bo op die boom het hulle 'n pragtige seester geplaas wat soos 'n ster in die naghemel geskyn het. Die inwoners van Seeparel het bymekaar gekom om die boom te bewonder en het liedjies gesing terwyl hulle om die boom geswem het. Op Kersaand het Marina 'n spesiale verrassing vir almal gehad. Sy het 'n magiese parel gebruik om 'n helder lig oor die koninkryk te laat skyn. Hierdie lig het die harte van al die seediere verwarm en hulle herinner aan die vreugde en liefde van Kersfees. Die visse het in patrone geswem om die lig te bewonder en die dolfyne het in die lug gespring van opgewondenheid. Die hoogtepunt van die aand was toe Kersvader in sy spesiale duikpak by die fees opgedaag het. Hy het geskenke vir al die seediere gebring, van blink skulpe tot sagte seewierbedjies. Die seediere was oorstelp van vreugde en het Kersvader met groot opgewondenheid verwelkom. Marina het gesien hoe gelukkig almal was en het geweet dat hierdie Kersfees een was wat hulle nooit sou vergeet nie. Die liefde en vriendskap wat hulle gedeel het, het die koninkryk van Seeparel nog sterker gemaak. En so het die inwoners van Seeparel geleer dat Kersfees nie net op die land gevier hoef te word nie, maar ook onder die see, waar liefde en vriendskap die ware geskenke is wat almal se harte vul.